Goeiedag. Ek het 'n boek gelees van 'n seun wat sy pa se motor by die huis se inrit geparkeer het. Toe die seun later weer met die motor wou ry, was die motor skoonveld. Dit was weg. Weg soos in weg. Die seun het vergeet om die handrem op te trek en die motor het tot aan die einde van die straat agteruit gehardloop en toe oor 'n afgrond geval en dit lê aan stukke onder die kraans. Bevrees, bang en benoud het hy probeer om sy woorde agter mekaar te kry oor wat en hoe om dit nou aan sy pa te vertel. Die kind se liggaam trek stokstyf toe hy die huis instap. Hy verwag nou die ergste toe hy sy pa vertel waar die motor nou in stukke lê in plaas van in die inrit. Die seun se pa het egter doodluiter sy koerant net omgeblaai en gesê: "Wel seun, dan sal jy seker maar die bakkie vanaand moet gebruik." Praat van kalmte van gees. Praat van 'n ruimhartige pa. As ons droog maak, dan verwag ons 'n afranseling. En sulke onverwagse reaksies, soos die van 'n pa wat nie in woede uitbars as sy motor deur sy kind se nalatigheid afgeskryf is nie, dit betrap 'n mens onkant. Maar dit herinner my aan die verlore seun se pa, daar in Lukas 15, wanneer hy terugkeer en nadat hy sy erfgeld alles uitgemors het. Hierdie verlore seun het sy ouerhuis afgeskryf. Maar nou dat hy in die moeilikheid was, het hy verleë teruggekeer. In plaas van 'n teregwysing, tref hy dan 'n pa wat hom tegemoet hardloop en hom soen en hom omhels. So is God. Hy wag ons met oop arms in. Hy weet ons is skaam en verleë omdat ons droog gemaak het. Hy weet ons is stikkend, maar hy verwyd ons nie. Hy omhels ons. Hy soen ons stil. Hy is tot oorlopends toe vol genade. Hy is ons oop arm God, al word ons soms kwaad omdat ons dinge nie kan verstaan nie. Dus, ons plig teenoor God is om iewers te begin om reg te maak waar ons gefouteer het met hom. En ons kan ook ons voorbeeld in die Bybel kry. En ek dink die plek om te begin soek is dalk Asaf, daar in Psalm 77. Ons kan nie vir ewig tussen geloof en twyfel lewe nie. Ons kan nie draadsitters wees nie. Is of die een kant toe of die ander kant toe. Twyfel moet in die gesig gestaar en opgelos word. Anders sê ek vir jou, kan dit ons na ongeloof toe trek. Die psalmdigter het dit vir my, deur sy gedagtes op God te rig en daar gerig te hou. Dis wat ons ook as wedergebore kinders van God moet doen. Nou, Asaf het dan Psalm 77 geskryf vers 4. Ek dink aan God en ek sug versla, Sela. Vers 10 het God vergeet om medelee te hê. Het hy, die Here in sy toring, sy ontferming van my vertrek, wonder Amos, Sela. Wel, ten eerste, wat beteken die woord Sela na 'n sin? Dit beteken stop. Moenie verder lees voordat jy oordink dit wat jy sopas gelees het nie. Dus, die woorde ek sal wys 'n wilsbesluit in plaas daarvan om deur 'n mens se gevoelens beheer te word. Kies die psalmdigter om aan God te dink. Sy fokus verskuif van homself af en sy probleme na God en sy werke. Ja, die woorde ek sal wys 'n besluit. Net soos die verlore seun moes besluit, hy moes 'n besluit maak. Bly by die varke of gaan terug huis toe. So neem hy sy besluit en hy gaan terug huis toe. In kort, alle besluite vir 'n beter lewe saam met Jesus beteken Sela, stop, dink en besluit. Dis wat die verlore seun gedoen het. Om by God te begin herinner ons daaraan dat hy geen perke het nie. Hy is die skepper en die bron van alle waarheid. Wanneer ons fokus by God begin, styg ons geloof en gebede bokant ons omstandighede uit. En wat eens onmoontlik gelyk het, word moontlik. Soms voel 'n mens asof sy lewe uitmekaar val, en dit voel of God weg is.
Nou is ek kwaad vir God en dit maak my weer hartseer om God vir my probleme en my gevoelens te blameer. Dalk het jy laasweek of dalk ook vandag so gevoel. Kwaad vir die wêreld, kwaad vir jou omstandighede en nou sommer ook kwaad vir God. Ag nee wat, ek ken dit myself. Dis 'n swaar plek om te wees en ek hoor en ek ervaar werklik hoe seer jy is. En dis heeltemal verstaanbaar om so te voel wanneer die lewe alles wat dit het na jou kant toe gooi. En dit voel asof God nie meer daar is nie. Of erger nog, dat hy op een of ander manier agter dit alles sit. Dis oukei om kwaad te voel vir die Here, eerlikwaar. Baie mense doen dit wanneer hulle pyn het en alles voel asof dit verkrummel in jou lewe. Daardie woede is rou, dis egte emosie. En dit kom uit 'n diep plek van teleurstelling en miskien selfs 'n gevoel van verlating. En dan, dat daardie woede terugswaai en jou hartseer maak en jou blameer omdat jy God blameer. Dis net nog 'n laag ekstra pyn wat jy nie nou nodig het nie. Dis 'n moeilike siklus. Dit is dieselfde siklus waarin baie Bybelse mense ook ervaar het. Dink maar aan die verlore seun, Jona, Job, Samson, Abraham, Daniel en so voort. Weet asseblief dat om so te voel jou nie 'n slegte mens of 'n slegte gelowige of 'n ongelowige maak nie. Dit maak jou net menslik. Jy druk as ware jou hartseer uit en die Here sien dit. En soms is daardie gevoelens van woede en hartseer net simptome van 'n hart wat diep gewond is en soek na antwoorde, soek na vertroosting, soek na God, selfs te midde van die bevraagtekening van hom. Kom ek sê vir jou wat om te doen. Roep hom aan. Die Here sê nie jy moet fluister en daar in 'n stille gebed in die bed lê en hom aanroep nie. Hy sê roep my aan en ek sal jou antwoord. Gaan staan 'n slag vroegoggend buite en roep Jesus aan. Hy sal jou hoor en hy sal jou antwoord. Hy wag vir jou. Wat jy ervaar is geldig. Gee jouself 'n bietjie genade omdat jy dit alles voel. En mag ons die Here vra dat elkeen wat so voel, so ongemaklik, hartseer, verwronge, diep seer gemaak, Here, help ons asseblief, wees ons genadig, dat ons kan sien, ons mag so voel, maar dat ons U eerste moet aanroep, dat ons agter U kruis moet skuil, want U is ons beskerming. Ja, Here, U is die soetroos van Saron. Here, U is die blinkmôre ster. U is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde. En al wat ons moet doen is om 'n besluit te neem vir Jesus of teen Jesus. Maar 'n draadsitter kan ons nie wees nie. Vergewe ons as ons tot vandag toe nog draadsitters was, Here. Maar laat ons keuse na U toe draai. Word verheerlik met dit wat gaan gebeur in ons eie lewens, omdat U dit wil. Amen. Jy kan nie hoor begin nie, as jy vashou aan seer. En jy sal nooit oorwin nie, as gister jou beheer. Jy kan nie vrede smaak nie, as jy terug bly kyk. Jy kan nie teer op wraak nie, dis 'n verlore stryd. Strek jou uit na môre en hou op oor jou skouer kyk. Leef jou beste lewe, want dit is hoe gelukkig wees lyk. Bou daai brug oor die rivier, want die toekoms is so belovend. Klim die berg wat voor jou
van die mooiste van die lewe word vir jou gespaar. Jy kan nie mooi nie sien nie, as haat jou oë verblind. In 'n kwaad se donker sal jy nooit vreugde vind. Jy sal nie weer kan lag nie, as jy steeds aanhou huil oor dit wat jy verloor het, en die seer wat in jou gister skuil. Strek jou uit na môre en hou wat oor jou skouer kyk. Leef jou beste lewe, want dit is hoe gelukkig wees lyk. Bou daai brug oor die rivier, want die toekoms is so belovend. Klim die berg wat voor jou lê, die uitsig is asemrowend. Hou jou woord as jy dit gee, die waarheid is so bevrydend. Wees die een wat die vrede wil bewaar, want die mooiste van die lewe word vir jou gespaar. Hou daai brug oor die rivier, want die toekoms is so belovend. Klim die berg wat voor jou lê, die uitsig is asemrowend. Hou jou woord as jy dit gee, die waarheid is so bevrydend. Wees die een wat die vrede wil bewaar, want die mooiste van die lewe word vir jou gespaar.